Dit is so groot voorreg om met jou te kan gesels, Jana Hatting. Jy sien kan net oor kan die berg, maar hier naby ons ook in die wind. Welkom om die tafel en spesifiek in die Oeverberg. Jana, jy moet asseblief vir ons luisteraars vertel waarmee is jy doenig? Ek is Jana Hatting en ek is die uitvoerende hoof van die Suidooster Fees en ons is vol stoom aan die gang om ons feesvere reg te skit vir die feesgangers. Ons het 'n volgepakte program wat van 27 April tot 1 Mei by Kunste Kaap in Kaapstad gaan plaasvind. En ons weet dis dalk so 'n bietjie ver vir die mense van die Oeverberg, maar die wonderlike vreugde is dat die Suidooster Fees 'n verblyfpakket het wat baie billik is, wat dan nou ook sommer vir jou feeskaartjies na produksies toe insluit. So ons wil mense aanmoedig om ons webwerf te besoek en bietjie te kyk na die opsie. En vir die wat familie of vriende naby het by wie hulle gaan bly, kan gerus gaan kyk na die program vir die produksies. Nou kyk, ons produksies is ontrent uiteenlopend. Daar is die Jake Scherwel gesprekke, dan het ons komedie, ons het theater, ons het musiek, klassieke musiek, bietjie meer kommersiële, kontemporêre musiek, ernstige drama, iets vir almal word definitief op hierdie program die jaar op die spyskaart gesit. Weet jy, ek dink ons luisteraars moet nou baie mooi luister, want gewoonlik het 'n mens nie gewoonlike idee wat jy vir iemand kan gee as 'n verjaarsdaggeskenk of as 'n huweliksherdenkingsgeskenk of wat ook al nie, maar hierdie is absoluut ideaal, want jy kan nou sommer daarvan 'n uitstapie maak en 'n hele naweek lank gaan vier dit wat jy nou veronderstel is om te vier. En ek dink dit kan vir 'n paar manne weet bietjie brownie points op die bord kry. Verseker. Jana, waar kry ons meer inligting oor die Suidooster Fees? Is daar iets op Facebook? Het jy 'n webtuiste? Waar gaan ons kyk? Want die program is seker al uit. Die program is uit. Jy kan gerus ons webwerf besoek. Dit is www.suidoosterfees.co.za of anders kan jy ons Facebookblad op sosiale media dophou. Daar is ook allerhande nuwe gebeure en promosies en die verskillende produksies, want soos ek sê, daar is werklik die jaar van Frank Opperman tot Antoinette Kellerman tot Brendan Daniels, Sintuin Skitte, Tienerie van Wyk Loods, daar is iets vir almal se smaak en dan natuurlik ons groot verrassing, Nathaniel is ook die jaar op die fees te sien. Ek dink dit gaan 'n lekker trekpleister wees. Wat gaan Nathaniel doen? Het hy 'n eenman vertoning of gaan hy kos maak? Hy het 'n vertoning saam met sy hele orkes en die naam van die vertoning is Moskou. Die vertoning is wel al 'n redelike tydjie gelede vasgemaak, maar dit is 'n baie opwindende vertoning met verskillende kostuums en dinge van hom wat feesgangers beslis nie moet misloop nie. Ek wonder of Nathaniel profeties is. Ek het gedink ons moet nogal by die fees vir hom dit vra. Ek dink dit sal regtig hy sal uit die aard van die saak 'n gepaste antwoord hê. Jana, en dan nou, waar kry ons kaartjies? Sou ons nou gekyk het wat ons wil gaan kyk en die na die pakkette en die dinge, waar koop ons die kaartjies? Ons kaartjies is by Kampie Ticket beskikbaar, maar wat wonderlik is, die Suidooster Fees besef die impak wat die pandemie gehad het op ons almal se finansiële situasie, so daarom bied ons byvoorbeeld ons hele gesprek reeks wat selfs Marita van 'n vyver wat van Frankryk af is insluit gratis aan en ons het ook 'n baie opwindende projek stemme gehad wat skrywers monoloog geskryf het en dit word opgevoer en dis ook gratis. So dis of by Kampie Ticket of jy woon 'n produksie gratis by, dis net baie belangrik dat jy selfs vir die gratis aanbiedinge bespreek, die e-posadres is op die webwerf, sodat jy jou plek verseker is met die huidige beperkinge wat daar tans heers. Ek weet nie hoe kan 'n mens dankie sê vir dit wat jy daar doen nie, want dit is uitstekende produksies wat jy gratis aanbied. En dan natuurlik vir die juffrouens of die feeskatte wat daar in die Oeverberg is, ons bied ook baie lekker
groepsafslag aan. So as jy dalk van jou leerders of jou vriendinne wil bring en jy is 'n groep as van 10 of meer kontak ook die kantoor en ons werk vir jou spesiale pakket uit met jou kaartjies om dit regtig die moeite werd finansieel vir jou te maak om 'n klomp goed te kan bywoon. Jana, ek wil net vir die luisteraar sê, jy was aangewese op die nuus en wat ook al aan die gang is en jy het eers hierdie jaar Februarie begin om hierdie uitstekende program aan mekaar te sit. Wat het jy gebruik? Daar moet een of ander chemiese middel wees wat jou gehelp het. Baie genade van bo, baie inspirasie. En ek moet sê, ons is ongelooflik bevoorreg met ons borge, ons donateurs, kunstenaars, personeel. Almal spring net in en doen alles wat hulle kan om dit te maak gebeur. Ek dink ons kunstenaars het werklik swaar gekry tydens hierdie pandemie. Ons feesgehoor is uitgehonger om terug te kom teater toe. So dit is absolute spanpoging om weer 'n fees die lig te laat sien. Ja, nou net 'n klip in die bos gaan van hierdie vertonings later van tyd dalk op sosiale media beskikbaar gestel word of is dit net 'n eens jy moet gaan en kyk anders verloor jy dit? Ongelukkig as jy dit nie by die fees sien nie, gaan jy dit nie weer kan sien nie, met die uitsondering van sekere gesprekke wat agterna op Litnet beskikbaar sal wees, as ook van die stemme monoloog. Maar ongelukkig die Suidooster akteurs van die CP doen 'n groot musikale produksie. As jy dit nou nie daar kom bywoon nie, gaan jy dit mis. Of as jy vir Nathaniel nie sien nie, dan is dit nou verby. Die wind sal